Oefening 4.5 op bladsy 160 is 'n baie baie interessante oefening met 'n bietjie moeilike BTW berekening rondom korting toegestaan, korting ontvang. Kom ons kyk na die vraag. Park winkels is vir BTW geregistreer by die ISID. Hulle winspersentasie is 100% op kosteprys. So dit help vir jou as 'n verkoopsprys gegee is om die handelsvoorraad se kosteprys te bereken, sal jy die verkoopsprys vat maal met 100 gedeel deur 200, so hulle verdubbel die kosprys as hulle goed verkoop. Die totale van die meeste hulpjoernale aan die einde van Junie word verskaf. Hierdie totale is nagegaan en as korrek geverifieer. Nou wat word van jou verwag opdrag 4.5.1. Die vraag, wat is die verskil tussen inset BTW en uitset BTW? Nou dit het ons al 'n paar keer gehad en dit sal jy altyd in jou eksamen ook kry. Jy moet mooi verduidelik dat inset BTW word aan die verskaffers van produkte betaal en baie belangrik dit kan weer van die SAD terughuis word. Uitset BTW aan die ander kant word deur die onderneming gehef op die verkoop van voorraad en baie belangrik dis geld wat ons ontvang het wat nie ons in is nie. Daarom dit moet aan die SAD oorbetaal word. 'n Baie goeie vraag. Altyd aan die begin van BTW dat jy dit mooi verstaan. Nou kom ons kyk na die uh hulpjoernale. In die eerste plek die kontant ontvangsjoernaal. Nou hier is die bank kolom totaal uitgelaat die BTW uitset wat ons gehef het is uitgelaat wat ons moet oorbetaal. Daar word ons sê die verkoop is 88000. Onthou koste van verkoop het niks met BTW uit te waai nie. Toe ons die handels voordat aangekoop het, het ons BTW in sy teruggehys. Daarom hier niks daarmee uit te waai nie. Jy kan brood net hier toets of die winsopslag 100% is en ja, 44000 se kosteprys is verkoop vir 88000. Dan interessant debiteure kontrole. Die ontvangste Verklike ontvangste wat in die bank is is R24000. Daar is 'n verdere korting toegestaan aan debiteure van R2850, so eintlik sal debiteure kontrole minder gemaak word met R26850 en dan diverse rekeninge bevatte ontvangste van R12500 vir huurinkomste. Baie belangrik, huurinkomste is nie onderhewig aan BTW nie, so ons kan glad nie hierdie bedrag gebruik nie. As ons dus die uitset BTW wil bereken, dit wat ontvang is wat oorbetaal moet word in die SID, dan is dit eintlik net op hierdie 88000. Nou onthou, hierdie is hier 100%. So 14% ekstra as daarop ontvang en dit moet oorbetaal word aan die SID. Maar nou 'n belangrike ding, dit moet jy mooi verstaan omdat ons R2850 korting aan debiteure toegestaan het beteken dit ons het R2850 minder van 'n debiteur ontvang nou hierdie korting 2850 is ons uitgawe dit is die uitgawe die 100% van die korting daarom 14 op 100 hiervan hoef ons minder aan die SID oor te betaal daarom gaan ons dit in die BTW uitset kolom reeds aftrek So BTW uiteinset gaan bestaan uit die 88000 maal 14 op 100 wat ons ontvang het minus die 2850 maal 14 op 100 en dit sal die kolom totaal wees. Kyk hier na die rekening van BTW uiteinset. As jy die 88000 maal 14 op 100 vat, dan gaan jy 'n bedrag kry van 12320. Dit is werklik ontvang en dit sal in die bank se debetkant wees. Maar omdat jy korting van 2850 toegestaan het dis die 100% dis ons uitgawe maal 14 op 100 R399 hoef jy nie meer oor te betaal nie daarom sal die BTW uitset kolom in die KW die 12320 lees minus die 300 99 en dit is wat ek hier vir jou wil wys by die antwoord van nommer 1 as ek die 88000 dis die verkope vat maal 14 op 100 dan is daar ingesluit by die bank 12320 maar omdat ons korting toegestaan het kan ons aftrek die 2850 rand korting maal 14 op 100 so ons kan 399 rand aftrek en dit sal beteken die kolom totaal van BTW uitset wat ons moet oorbetaal volgens die KWY 11921 Nou die volgende moet jy mooi verstaan onthou die volle bedrag van 12320 is in die bank hierdie dubbel inskrywing van die 399 raak nie die bank nie daarom as jy die bank as jy die bank se totaal wil bereken dan gaan jy die volle 12000 R320 vir BTW uitsetting berekening moet bring plus die R88000 geld wat jy vir verkoop ontvang het wat in die bank is plus die werklik ontvangste van debiteure van 24000 en plus die huurinkomste. Hierdie berekening nie so maklik om te verstaan nie. Kyk hier. Dit is die 12320. Onthou die korting het niks met die bank uit te baai nie. Dit is die bedrag wat op verkoop ontvang is wat oorbetaal moet word in JSID. Plus die 88000 verkope plus die geld wat werklik van debiteure ontvang is, dis 24000 en plus daardie huurinkomste by die diverse kolom, so die bank se kolom totaal is 136820 rand. Interessante berekening, onthou die volle 12320 is by die bank wat beter die uitsig betref. Kom ons toets of jy dit verstaan met die KBE. Die bank se kolom totaal by die KBE is gegee 142842. BTW inset wat ingesluit is hierby sal ons moet uitwerk maar daar was weer korting ontvang wat nou 'n probleem gaan wees. Handelsvoorraad 28000 is die kostprys van die handelsvoorraad sonder BTW. Dit beteken dis 100%. Verbruiksgoedere R4300 dis die kostprys van verbruiksgoedere waarop ons BTW betaal het wat ons mag terugwys. Betalings van krediteers ons nou per balanseer syfer bereken. Dan is ook korting van R1500 wat ons ontvang het van van krediteure. Onthou dis ons inkomste, die korting ontvang, R1500. Dis 100%. Ons het 100 R1500 korting ontvang waarop ons nie meer BTW insit mag terughys nie. En dan is daar toerusting gekoop, R78000 gekos sonder BTW. Ons mag 14 14 op 100% daarvan terughys. So as ek hierdie BTW inset wil bereken, kyk nou baie mooi. Dan gaan ek sê die 78000 uh wat ek gekoop het uh toerusting plus die 4300 verbruiksgoedere en plus die 28000 handelsvoorraad. Dit is die drie items waarop ons BTW betaal het. Hierdie is die kosteprys sonder BTW, dus mal 14 op 100 gee my 15442 rand se BTW wat ingesluit is by die bankse betaling. Dit mag ek terughys. Maar omdat ek van 'n krediteur 'n 1500 rand korting ontvang het, beteken dit ek gaan minder terugbetaal aan die krediteur. Nou toe ek op skuld by die krediteur gekoop het, het ek die totale bedrag as BTW inset terughys. Nou mag ek 'n 1500 onthou dit is ons inkomste maar 14 op 100 210 mag ek nie meer terughuis nie dus die kolom totaal van BTW inset sal hierdie 15442 minus die 210 wees ek het die berekening as volg gewys ek het gesê dit is die handelsvoorraad plus die verbruiksgoedere minus die korting ontvang en plus die toerusting maal dit met 14 op 100 ek het sommer daar al Die korting afgetrek, natuurlik kon jy dit apart gedoen het, soos wat ek dit uh, vir jou gewys het, hier deur eers daai uit te werk 15442, dan die korting apart uit te werk en dit dan af te trek. Hier het ek dit sommer alles saam gedoen maal met die 14 op 100 en dit gee vir my 'n kolom totaal van 15232. Maar nou moet jy onthou, die volle 15442 is in die bank. So as ons wil uitwerk wat hierdie kolom totaal vir die betalings aan krediteerders, die werklike betalings, dan sou ons die bank se kolom totaal vat 142842 want die bank is gekrediteer. Die BTW inset wat uit die bankheid betaal is 15442 minus die 28000 debiet van handelsvoorraad minus die 4300 verbruiksgoedere en minus die 78000 diverse. Onthou die korting deel het niks met die bank uit te waai nie. Dus, kyk baie mooi. Ek vat die bank se totaal wat hulle vir gee, 142842. Dan sê ek ek trek af die totale bedrag. Die totale bedrag wat daarbey ingesluit was vir BTW insit 15442. Dis die bedrag wat jy daar gesien het. Ek trek af Dit wat aangekoop is, handelsvoorraad, verbruiksgodere en die toerusting en dit behoort dan as ek daardie aftrek vir my as balanseerende syfer te gee. Hoeveel geld is werklik aan krediteure betaal en dit is 'n korrekte totaal van R17100. Baie mooi gaan kyk as daar korting betrokke was, raak dit die BTW inset kolom in die KBE wat jy mag terugwys en die BTW uitset in die kontantvangstjoernaal. Die klein kasjoernaal, lekker maklik. Kom ons kyk na nou hom. Die totaal wat ons betaal het uit die klein kas sal natuurlik nou insluit die BTW inset wat ons mag terugwys. Ons moet uitwerk hoeveel hiervan is handelsvoorraad, hoeveel is verbruiksgodere en dan die diverse was lone. Nou om hierdie handelsvoorraad uit te werk, weet ons op lone is daar nie BTW wat jy mag terugwys nie. Dus op die R650 verbruiksgodere en op die handelsvoorraad was die BTW inset 154 rand. So as ek 154 vat maal met 100 op 14, dan weet ek wat die totale bedrag moet wees vir hierdie twee saam waarvan ek moet aankoop om hierdie beetrhede kan terughuis en as ek dan die verbruiksgodere aftrek, dan kan ek die handelsvoorraad uitwerk. So 154 maal 114 dit gaan vir my hier 1100 rand, trek af hiervan wat 650 verbruiksgodere en my handelsvoorraad gaan dus wees 450. Kom ons kyk na die berekening. Ek vat die BTW inset wat ek wil terugeis, die totaal wat ek mag terugeis R154. Nou dit was uh, om R154 te kan terughuis, wil ek weet vir hoeveel moet ek koop maal 100 op 14 en dit gee my R1100 die totaal. As ek aftrek, hiervan was R650 was gewees die verbruiksgoedere, dus moet die handelsvoorraad wees R450. Dit was in die klein kas joernaal. Nou as ek dus uit die klein kaskas betaal het 154 BTW inset, 450 handelsvoorraad, 650 verbruiksgodere en diverse 850, kan ek bloot al hierdie betalings, kan ek bymekaar tel, dit is die BTW inset wat ek bereken het of 'n gees is 154 plus hierdie 450 handelsvoorraad plus die verbruiksgodere van 650 en plus die lone van 850 en dit gee my werklik uit die klein kaskas betaal. 2100 en R4. Die debiteerre joernaal, hier sit lekker interessant. Die BTW uitset word gegee 784. Nou dit is dus die 14%. Onthou verkope is ons inkomste, dit wil sê dit is die 100%. So om verkope te bereken gaan ek 784 vat maal 100 wat ek wil hê gedeel deur die 14 wat ek het. Dan kan ek om debiteer ek kontrole dit wat debiteer of my skuld is dat hierdie verkope plus die BTW uitset kan ek bloot uit by antwoord by my kaart tel of ek kon sê die bedrag wat BTW insluit is hierdie 784 maal 114 gedeel deur 14 so kom ons gaan doen eers die verkope onthou die die BTW uitset wat ons moet oorbetaal soos gegee 784 dus As ons die verkope wil bereken, dan sê ons dis die 784. Ons wil weet wat is die werklike inkomste sonder BTW. Daarom maal 100 op 14, so my verkope is 5600. Nou kan jy bloot sê 5600 die verkoopprys sonder BTW plus 784 gee vir my 'n totaal van 6384 of jy kon direk gesê het as ek die 784 het en ek wil die verkooppryse met btw dan is dit 114% deel dit deur die 14 wat ek het en jy sien debiteer is skuld vir jou die bedrag btw ingesluit 6384 6384 is wat hulle moet betaal hiervan is 5600 ons inkomste en 784 skuld ons vir die ID die koste van verkope 100% winsopslag so ons vat die verkope maal 100 gedeel deur 200 en dit sal vir ons die kosteprys gee dus 5600 maal 100 op 200 of gedeel deur 2 ek het uitgewerk 5600 verkoopprys maal met die 100 wat ek wil hê die kosteprys gedeel deur die verkoopprys as persentasie en dit gee vir my R2800 is die kosteprys by nommer 9 Kom ons kyk wat wat by nommer 10 vir ons gevra word. Nommer 10 is die debiteure afslagjoernaal. Nou hier word vir ons gesê die debiteure afslag is R1600. Nou moet jy onthou as debiteure goed terugstuur, dan verminder die BTW uitset wat ek hoef te betaal. Hierdie is 100%. Ek wil die 14 op 100 hê om die BTW uitset te kry. Daarom 1600 maal 14 op 100 en dit gee my die 1600 Ek wil die 14 hê. Ek het die 100% die BTW gedeelte is dus R224. Nou kan jy een van twee goed doen. Jy kan bloot hierdie 224 bytel by die 1600 en dit gee klaar vir jou 1824. Of jy kan sê as die debiteerder afslag wat 100% is 1600 is en ek wil die 114% hê, kan ek sê 1600 maal 114 gedeel deur 100 en so kan jy direk jou antwoord kry. 1600 gegee, hierdie keer wil ek die 114 hê, he, ek het die 100%, daarom is die totale debiteure afslag wat debiteure minder hoef te betaal R1824. 'n Baie oulike berekening. Nommer 12, maklike een krediteure joernaal hier met jou dubbel inskrywing sien ons skuld vir krediteure 'n totale bedrag waartoe ons op skuld gekoop het wat BTW insed wat ons mag terughuis insluit so as ek BTW insed van 5194 het handelsvoorraad 18000 het ek gekry dis 100% verbruiksgooder 3100 toerusting 16000 en geen diverse nie dan kon ek bloot sê 5194 + 18000 + 3000 en 100 + 16000 en dit gaan vir my gee 42294. Dis een manier om dit te doen. 'n Ander manier, maar dan moet ons versigtig wees want ons weet nie was hier dalk nul koersgoedere ingesluit nie. Hier was nie in hierdie oefening nie, so jy kon ook gesê het 5194 is die 14%. Ek wil 114 hê. So as jy 5194 ge, gevat het, mal 114 gedeel deur 14 sou jy ook gekry het 42294 nog 'n manier sou gewees het om te sê hierdie is die 100%, die 18000 plus die 3100 plus die 16000 ek wil 114% hê as ek hierdie alles bymekaar tel mal 114 gedeel deur 100 gaan jy ook kry 42294 Die enigste probleem is ons is nie seker of hier nul koersgoedere was nie. Jy kon wel getoets dit as hierdie bymekaar tel, maar al 14% het jy gesien alles het BTW op. Maklikste manier om dit uitwerk, tel bloot alles wat jy skuld bymekaar en dit sal vir jou sê die BTW uh, 5194 plus die handelsvoorraad van 18000, die verbruikspoedere van 3100 en die toerusting van 16000. Op al hierdie uh, items word BTW gehef. Tel die 5194 by En die totaal wat ons vir krediteure skuld 42294. Ons laaste joernaal is die krediteure afslagjoernaal. Nou hier word gesê ons skuld vir krediteure minder 2509 as gevolg van goed wat ons teruggestuur het. Nou onthou, as ons goed terugstuur dan gaan die BTW inset wat ons mag terughys ook verminder. Daarom is dit ingesluit by hierdie bedrag. Daarom kan ons bloot om BTW inset te bereken sê Krediteerkontrole 2508 minus hierdie handelsvoorraad van 1940 en minus die verbruikspoof van 260 want daar was geen toerusting teruggestuur en geen diverse. Dis een manier om dit te bereken. 'n Ander manier, as ons seker is daar's geen nul koers items nie, om dit te toets kon geset, 1, 4, 0, 2, 60, jy gesê 1940 + 260 x 14%. Dankie jy weet jy insit ook so bereken. Of jy kan sê 2508 x 14 op 114 en jy sal ook 'n bedrag kry van 308. Maar die maklikste manier 2508 minus die handelsvoorraad se kosteprys sonder BTW minus u verbruiksgodere sonder BTW gaan vir die BTW inset gee. En daar sien jy dit, die totale terugsending 2508 hiervan was geweest handelsvoorraad 1940 en daar was geweest 260 verbruiksgodere wat beteken die BTW inset wat jy minder mag terugwys is 300 en agteraan. 'n Baie interessante oefening, 'n uitstekende oefening. Gaan kyk baie mooi na hierdie berekeninge, veral hier rondom die korting toegestaan en die korting ontvang, uh wanneer jy die hulpjoernale se kolomtotale moet bereken. Ons gaan nog so 'n oefening later doen, maar hierdie uitstekende oefening om te toets of jy die berekening verstaan.